En ons baie speciale gast vanavond, hij is so slim, zijn naam, dat is zijn naam, nee, jammer. Welkom terug bij Parlement, Parlement. Nou, die volgende item op ons, show. Is a very delicate. Yes. Wonderful. It's too delicate. What? En hierdie rondom met ons agbaar is vir 2 minute, sonder om nie van die onderwerp af te dwaal, sonder om af te skakel. Sonder om hier herre, brer, is nou herre. Wat het 40% van mannen gesê is die ergste fout wat iemand kan doen in die bed? Wat kan hulle maak in die bed? Agbare Rasdien. 60% van die mannen wat het nie gesê het nie. Stinkvoete. Stinkvoete, nee, ek hoor stem dit, is nie waar nie. En ander? Het jy gisteraan knoffel geëet? Tim, weet jy dalk, agbare Tim? Ek dink ons moet hierdie ceiling volgende week pink verf. Die ergste fout wat 'n man kan maak is om na 40 nog steeds in jou bed te pie. Precies, dis wat ek dink, maar dis presies wat ek dink, meneer Speaker, almal is bang hulle pie in die bed. Maar nou, ek dink die ergste ding, regtig, persoonlik, wat een vrouw kan sê in die bed is, gaan haal het blerrie jouself. Die antwoord is om te min te communiceren. Dit is wat hulle gesê het, so dit was een survey wat hulle gedoen het. Ja, wie is hulle? Wat is die algemene rede vir buitenlandse accentsyndroom? Agbare Philander, wat sê jy? Wel, die hele ding is verstaan, omdat baie van die tale het R in goed, omdat die mense nie kan sê nie. So dan kry jy so die Chinese, as hulle moet sê R, dan sê hulle L. Die Nigeriërs, as hulle moet sê R, dan sê hulle L. Die breinmense, as hulle moet sê R, dan sê hulle, ach, vertek man. Ja, Agbare. Dis die vrees dat mense nie Afrikaans kan praat nie wereldwijd. Want wat nou as jy nou in Durban is ook, dan niemand vraag vir jou of jy so met my, jy moet die tel wil koop nie. Dan is al so bang dat die accent dan die Afrikaans het, jy is beledig. Agbare June, wat sê jy? Ek dink dis beledig. Ek dink ook so. By beledig. Agbare Tim wil iets sê. Madam Speaker, ek dink dis so dat ons allemaal mekaar kan verstaan. In Suid-Afrika praat ons net een taal wat allemaal verstaan en dis vrot Engels. So, dis die rede vir haar. Madam Speaker, ek dink ook, dit is omdat verskillende tale in verskillende dele van die mond le. So, byvoorbeeld Afrikaans. Kans praat jy nou baie achter in jou mond, soos jy daar. En dit is allemaal baie toe voor en toe. So die antwoord is, een beroerte of breinbesering. Haai, dit is naaks, he. Nee, maar ek sê af, dit is niks. Hoe is dit, wat is dit, dit explain baie. Die wonder is langs wat jou doodmaak, he. Die persoon met hierdie toestand, ander hulle accent en die tongplansing wanneer hulle praat, dis die enigste behandeling is spraaktherapie, so hulle kan het hier rarig reg maak nie. My eie minister het my nou hier so oefend, want toe ek, verstaan, toe ek my vorige beroerte gehad het, ek Chinees gepraat 2 weke. Dis nie vir my snaaks gewees nie. Nie hou? Yes. Nie hou, was in my gat om gaan hier. Ja, wauw. Maar dit is, as jy jou kijk wat die daar,